Welkom by episode 4 van Jesus se reis na die kruis. En ironies genoeg praat ons hier oor keuses by kruispaaie. Want op pad na die kruis was daar 'n paar kruispaaie wat Jesus kon gekies het. Nou as jy die omgewing in Jeruselem beter verstaan, dan maak alles soveel meer sin. So tydens Paasfees was daar verskriklik baie mense in Jeruselem. So baie keer het van die Jode, hulle het gegaan na die Olyfberg en hulle het die mooiste mooiste uitsig gehad oor hierdie slum oor die tempel waar hulle dan kon sien want onthou dit was mos 'n hele die, die Paasfees was die het, so deur God bepaal dit is hoe dit moet verloop. So hulle sou Jesus sou daar saam met sy disippels gewees het op die Olyf of hy was op die Olyfberg saam met sy disippels. Dit is dan ook waar die tuin van Getsemane is en dit is waar hy gevange geneem is. Is in die kant van die Olyfberg. En prys die Here dis waar hy weer gaan kom. Maar as ons gaan kyk na waar dit is. Jesus het daai moes hy besluit gaan hy gehoorsaam wees aan die Vader alhoewel hy gebid het. Jesus, ag Vader, sal hierdie kap, hierdie beker, gaan u hierdie beker by my verby laat gaan? as dit hy wil is, maar U wil is steeds belangriker. So hy het gekies vrywillig. Niemand het sy lewe van hom geneem nie. Hy het vrywillig sy lewe gegee. Wat baie interessant is, onthou die disippels het aan die slaap geraak alhoewel hy hulle gevra het om saam te bid. So hy was alleen. In te midde van die feit dat hy so benoud was en daai angs beleef het omdat hy geweet het wat kom hy daai tyd besluit om in gehoorsaamheid voort te gaan net soos ons met elke ding wat oor ons pad kom het ons 'n keuse of ons na die stem van die Heilige Gees sal luister want ons weet wat is reg en verkeerd want sy Heilige Gees is in ons en lei ons en in daardie tyd aan die een kant van die Olyfberg het hulle afgekyk daar so vallei en het afgekyk op Jerusalem op die tempel net aan die agterkant van daai berg van die olyfberg is die woestyn die wildernis en hy sou kon as hy wou kon hy terug gaan na betanië toe wat net aan die agterkant van die olyfberg is niemand sou geweet het nie hy sou net doodeenvoudig kon verdwyn dis so maklik net was want hy was alleen maar jesus het die keuse gemaak om gehoorsaam te wees aan god die vader in voortegaan met die missie wat die Here vir hom gegee het. En die vraag is wat doen ons wanneer ons op kruispaae kom? Kies ons die pad wat die Here vir ons besluit het en wat ons weet wat die pad is wat hy vir ons bestem het.